Nou, ek wil vanmorgen, dit is nou die laaste keer wat ek wil praat oor, en ek weet ons is nou al in februari, om vanmorgen met jou te sê oor een voorspoedige nieuwe jaar, en vir julle ons op YouTube, een voorspoedige nieuwe jaar, want hoekom ek vanmorgen nog met jou wil praat is, maak jy saak waar ons is nog in die begin van die jaar, maar die effek van wat hier gaan gebeur, wat jy vanmorgen gaan besluit, en wat in hierdie jaar gaan gebeur, gaan die effek hê wat volgende jaar met jou gaan wees. En dis hoekom ek vanmorgen met jou hierdie boodskap wil praat oor, hierdie een taak, hierdie een story in jou lewe. Jy sien, daar's hierdie een story, hierdie een ding, wat ek en jy moet doen, wat ons moet soveel ywer in, moet insit, miskien is dit 'n werksopdrag, dalk is dit 'n verhouding wat skipbreek lyk, wat jy in die jaar moet aanwerk, dalk is dit 'n sonde wat 'n probleem is in jou lewe, wat jy moet oorkom, dalk is dit 'n spesiale opdrag, wat God in jou hart gesit het, wat jy so lank al afgeskeep het, wat jy moet aan gaan dink en iets daaromtrent doen, jy sal weet wat dit in jou hart is. Maar hierdie een ding, hierdie een saak, moet gedoen word, moet aandag kry en gaan, so dat dit effek kan hê volgende jaar. Nou, ek wil begin met jou, die storie te vertel, van Nehemia, en het jy al gehoor van Nehemia? Nehemia is in die Bybel, hoor, as jy nie geheel toe Bybel lees, he? Dan gaan jy een probleem met dat jy hom nie ken nie. Maar as jy geheel jou Bybel lees en jy was al in die kerk groot geword, dan het jy al seker gehoor van Nehemia. Nou Nehemia ken ons allemaal van hierdie ouetjie wat die muur gaan ophou in Jerusalem. Nou hoe dit gebeur het of so iets. Nehemia het in die jaar 444 voor Christus was hy in 'n land in Persië daarso, was hy daarso, het hy vir die koning gewerk van Persië. Nou, daai die tyd was Babylonie die oorheersende koninkryk van daai area, so hulle het almal in alles geroel. Nou, hulle het nou nie, soos ons, demokrasie gehad, en gesê, okay, Suid-Afrika is joune, en Amerika is joune, Australië is joune nie. Nee, as daai ou gekom het, en hy het vir jou plat gevee met sy army, dan was daai land syne. So, Babylonie was die oorheersende koninkryk, so hy was baas oor almal. Nou, so, dis het hy, 'n klomp van die Jode ook, as bannelinge weggevoer na Babylonie toe, en dit het in die tyd van Nekab, so ek gaan nie weer daai tongknoop gebruik, ok. So, maar wat met hom gebeur, die ou, het Israel en al die mense oorgevat, en na 100 jaar van ballingskap, was toe Nehemia vir die volgende koning van Persië, en ek gaan ook die sy naam probeer uitspreek, jy kan maar gaan lees, Nehemia, dan sê hy hom vind daar so, het hy vir hom, het hy speciale roeping gehad, nou dit was nie enige ou wat hierdie roeping gehad het, hy was hierdie koning van Persië, sy wynskinker. Nou, dit was net van, hy het gekom en gesê, jy is koning, die koning het daar gesit en hy sê, Nehemia, ek is dors, kom skink vir my nie. Nee, dit het so gewerk, die koning het gesê, hy is dors, en hy vat Nehemia die glas, en hy skink die wijn in die glas, en Nehemia moes eers dan geproe het, net om seker te maak, dat daar nie gif in is. So dit was 'n baie speciale job. So speciaal is, as daar gif in was, was die Nehemia nie meer daar nie. So jy het die prentjie. Maar, ten spyte van dat Nehemia die koning se wynskinker was, was hy ook hierdie koning se vriend. En op 'n dag, kom Nehemia en hy hoor van Jerusalem, en dat Jerusalem op haar die stadium sonder muur gesit. Nou, daar die tyd moes stad een muur gehad het,
om homself te beskerm. Hy het nou nie sulke nice army defense forces gehad soos wat die moderne lande het nie. Maar hy het mure gehad, maar Jerusalem se mure was afgebreek. En dadelijk het Nehemia besef, maar dit is 'n probleem. Wat jy sien, sodra 'n stad nie meer sy mure het nie, het dit sy mense beïnvloed. Want eers en sy mense was nie beskut nie. Tweedens, daar was in en uit maklik in die stad. En derdens het dit hulle ekonomie beïnvloed. Hulle kon nie hulle ekonomie beskerm nie, want enige ou kon handel dryf en 'n wisselkoers vaststel en so. So daar's 'n hele paar faktore hoekom 'n muur moes gebou geword het om hierdie stad. En ook het dit gemaak dat hulle leierloos is. Dis het Nehemia toe gegaan. En nou imagine jou. Nehemia was, alhoewel hy die koning se vriend was, was hy toch die slaaf van die koning. En hy gaat hy na hierdie koning van Persie toe. En hy sê vir hom, hoe, ek het nou jou wijn gepoos, oké, okay, maar kan ek iets vir jou vraag? Wil jy nie vir my verlof gee? Nou, dit kan nie gebeur nie, want Nehemia is 'n slaaf, hy kan nie verlof vra nie. En hy sê, kan jy nie vir my verlof gee? Om na Jerusalem toe te gaan, om net daar sy die smere te gaan ophou nie. En die koning van Persie sê, hy het gesê, gaan kap sy kop af, he. Maar hy sê toe, weet jy wat, ek sal nog iets beter vir jou gee. Gaan jy, en ga bou die mure van Jerusalem, en ek gee alles wat jy nodig het, om daai mure te kan bou. Maar jy moet terugkom, want ek like jy so baie, dat jy weet moet terugkom. Maar boonop, maak ek jou som in die government van Jerusalem in hierdie tyd, so dat jy hierdie muur kan ophou. So gaan Nehemia. En daar gaan Nehemia. En hier kom die eintlike story nou. En terwyl Nehemia, en jy kan blaai na Nehemia 6 toe, besig was, en die Bybel sê, amper klaar was om hierdie muur op te bou. Want jy sien, die vyande wou nie gehad het, dat Nehemia hierdie muur moes ophou nie. Want eers is dit het hulle beïnvloed. Hulle het hierdie ouens in rekenskap gebring. Hulle het besef, as daar 'n muur om Jerusalem kom, dan gaan dit 'n bedreigende faktor vir ons wees. Tweedens, as daar 'n muur om Jerusalem kom, gaan dit ons ekonomie beïnvloed, want ons gaan nie meer kan net handel dryf met hierdie ouens nie. Dus het hulle alles probeer, hulle het soldate gestuur, om vir Nehemia te probeer beïnvloed, en op 'n kol het, sê die Bybel daar so, het hulle met die een hand die toffel in die hand gehad, en die ander hand die swaard, en so het hulle die mure nog steeds gebou. Maar toe hulle dit sien dit werk, het hulle mense tussen in gestuur, dit klik so of het, asof het in die kerk is, en skinderstories geveroorsaak, om die mense te bemoedig maak en hulle mindset, hulle gedagtegang te verander en dit het nie gewerk nie, want al wat Nehemia sê is, ons gaan aan, ons moet die muur bou. Maar toe kom hierdie plan, en dis wat ek vanoggend met julle wil gesels. Kom 'n persoon, en sy naam was Sanballat. Nou Sanballat en Gesem en Tobia hoor, nou hulle was, Sanballat was haar bier van die omgewing. En hulle hoor toe, maar Nehemia is besig met die meer en die meer is al amper klaar. Stuur hulle, en terwyl Nehemia besig is op die meer, stuur hulle boodskap na Nehemia toe. En die boodskapper sê vir Nehemia, hoe man, my baas sê, wil jy nie asseblief saam met hom en Mak en Bien gaan koffie drink, laat ons hier saak een bykie gegesels sê. Het jy nie tyd vir een bykie koffie as in Mak en Bien nie? Ek hoor, want hoekom ek het so noem, ek hoor Mak en Bien is die algemene kantoorplek vir baie ouwens, so. Maar wat sê Nehemia vir hom? Nee. Gesê jy,
vir hierdie persoon. Wat jy sien, Nehemia toe besef, dat as hy gaan, gaan dit nie net vir lekker mak en bean koffie wees, mild roast en hulle lekker gesels nie. Hierdie ouens gaan vir hom wag om hom dood te maak. En hy sê, hy sien toe hy plan, die Bybel gelees het daar so, Nehemia 6, jy kan daar hele hoofstuk lees. Hy sê toe, nee, en ek wil, dis my tekstvers vir vanmorgen, Nehemia 6 vers 3, hy sê toe vir hierdie boodskappe, gesê vir jou baas, ek doen een groot werk, so dat ek nie kan afkom nie. Waarom moet die werk ophou, sodra ek dit verlaat om na julle toe af te kom? Hoor julle wat ek sê? Hy sê, ek doen een groot werk, sodat ek nie kan afkom nie. Waarom moet die werk ophou, sodra ek dit verlaat om na julle toe te kom? Nou, as jy nou dat stukkie gaan lees, dan sal jy sien dat hy also, het hulle nie opgehou nie, en hulle het baie keer probeer, om hom, te hierdie gedagte af te kom, kom, kuier saam met ons, kom na ons toe, en elke keer sê hy vir hulle, sê dit saam met my vanmorgen, ek doen een groot werk, sê dit, ek doen een groot werk, so dat ek nie kan afkom nie. Waarom moet die werk ophou? So dat ek dit verlaat om na julle te kom. Jy sien, hoekom sê ek dit vanmorgen vir jou? God het een groot taak, wat hy vir jou en vir my gegee het. God het een groot saak in jou hart geplant, wat so belangrijk is, dat jy aandag daaraan moet gee, maar wat gebeur baie keer met ons? Ons is soos Nehemia met die opdracht om een muur te gaan bou, want die muur het so belangrike factor vir Jerusalem gewees. Maar wat doen ons? Ons het baie keer hierdie mense, Sanballats en hierdie ouwens, wat ons kom in die naam van Satan, ons gedagte gaan kom afhokkel, ons tyd besig hou, so dat ons nie by hierdie taak van God kan uitkom, om vir hom te doen, om so dat hy, sy koninkryk uitgebrei kan word nie. En die Godse saak, wat hy in jou hart gelê het, hierdie muur wat gebou moet word, wanneer laas het jy jou muur geklim, om weer eens vir God te gaan iets doen? Wanneer laas was jy so gedetermineer om te doen wat God op jou hart gesit het, dat niks en niemand jou gedagtegang aftrek het? Maar jy sien, ons is so ons is op hierdie plek waar ons nie meer so gefokus is nie. Ons laat toe dat mense en dinge en selfs die kerk en al hierdie strukture en goed, ons gedagtegang van God afbring, en ons laat toe, dat klein jakkelkies, die wingerd verniel. Dan mis ons baie keer die seën en die wonderwerke, wat ons nou gesing het, van God in ons lewens, omdat ons so vastgevang is, die mense. Ek kom ek sê vir julle, baie keer hierdie goed, baie goed wat jy betrok is, wat nie van God af is nie, lei tot jou dood toe. Wat so gebeur het as Nehemia na hierdie mense geluister het? Al het het so onskuldig geklink, om 'n bietjie gaan koffie te gaan drink, sou dit sy dood beteken het. Maar ons moet op 'n plek kom, en God roep manne en vroue vanmorgen, dat niks jou aandag sal aftrek, nie die mense nie, nie sonde nie, nie strukture nie, nie probleme nie, nie tekortkominge nie, nie siekte nie, nie lymfverskonings nie, maar niks jou aandag sal aftrek van hierdie belangrike ding, om die mure van God in die sy koninkryk te bou nie. Maar daar is een belangrike punt hierby betrokke. En dit is, Nehemia het soveel iets raak gesien en vir God gedoen. Maar ons het 'n bril gekry
wat ons focus soveel meer kan ingestel bring. En weet julle wat is die bil? Die dood en die opstanding van Jesus Christus. Dat niks en niemand jou kan te nakom en jou kan aftrek en jou krachten van jou kan steel, want alles lê in die opstanding en die dood van Jesus Christus. Dit is die bril waarna ons moet kyk, na die ander kant toe. Dit is die bril wat ons nou moet deurkyk na ons toekomst toe. Dit is die bril waarna die ons moet kyk vir die oplossings in ons lewens. Dit is die bril waarna ons moet kyk vir die môre in ons lewens. Dit is die bril wat ons moet kyk vir die krag wat ons moet hê. Dit is die bril waarna ek moet kyk sodat ek gefokus kan bly om nie afgewyk te word deur die planne en die duistere dinge van die duiwel wat elke dag na ons pad kom. Maar die vraag wat ek vir vanmorgen wil vra is, hoe denk jy nog vanmorgen oor die taak, hierdie een taak, wat God op jou hart gelê het? Hoe denk jy nog oor hierdie saak van God? Hoe denk jy nog oor kerk? Hoe denk jy nog oor verhoudings? Hoe denk jy nog oor God? Is dit nie tyd, dat jy weer sal sê, hoekom moet ek afkom van die muur, om beïnvloed te word, deur al hierdie niksseggende goed in my lewe nie. Maar dat ek gefokus sal bly, en so gefokus sal bly, dat ek dit sal raak sien, wat God vir my in stoor het. Dit is die boodskap, eenvoudige boodskap wat ek volgend vir jou wil bring. Doen jy nou iets aan hierdie taak? Klim jy nou op die muur? Volgende jaar februari sal jy die effek sien wat 'n jaar terug besluit is en standpunt ingeneem is. Kom ons by gehoofde. Vanmorgen sit hier mense, jy was al een keer op die muur, jy het jou muur verlaat, jy het toegelaat dat, hierdie mense van Arabië, ons noem het nou maar die duivelse werke, jou afgetrek het, jou aandag afgetrek het, daak is jy dood, vir die taak van God, jy het daak oorgegee aan hierdie mense, vanmorgen roep God, dat jy weer sy muur en sy koninkryk, sal kom bou. Dat jy vanmorgen ernstig sal word, om weer eens vanmorgen, deur die fokusheid van die, wat Christus vir ons gedoen het, sal begin fokus op dit wat God in jou lewe geplaas het. Jy sal weet wat in jou hart is. Jy sal weet waarmee jy besig is. Is jy besig met koninkryksgoed, met dinge wat beleken word, of is jy besig met dinge wat met die wind weggewaai sal word? Vanmorgen roep God vir jou, om vanmorgen hierdie saak reg te maak. En ek wil jou uitnooi, as jy sê, ek is nie meer op die muur van God nie. Ek is nie meer daar waar God wil hê, ek moet wees nie. Ek het toegelaat, dat ek beïnvloed word. God roep jou vanmorgen, wil jy nie vanmorgen staan, dat God jou weer kan gebruik op sy muur. Jy gefokus kan wees, op dit wat hy wil jou vir jou gee nie. Is daar mense wat vanmorgen wil staan? Heere, ek kom vanmorgen. Vir elkeen wat vanmorgen hier staan en sê, ek is nie op die muur nie. Ek het fokus verloor. Ek het die taak van God nagelaat. Hierdie belangrike taak. Wil ek kom verbid vanmorgen, dat jy elkeen sal gebruik. Elkeen weer die fokus sal bring, die Jesus Christus, om dit wat jy op hulle harte gelê het, dit wat belangrik is, sal doen. En Here, ek wil bid vanmorgen, dat ons arbeiders, dienswerkers, in die koninkryk sal wees. Ek wil bid vir hierdie hele gemeente vanmorgen, Here,
dat ons werkelijk waar gehoorsaam en ingeskakeld sal wees, ingefokus sal wees op wat belangrijk is. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.